Hier is ons weer met ons stip story voor jou deur. Ek is Van Wyk en dis Manda en ons werk hier by die gemeente. Gemeente wat die laaste paar maande koud en kaal was. Ons mis regtig die lidmate baie en ons hoop maar die stoepstories is nog so 'n bietjie iets van die identiteit dat julle mekaar nog steeds kan op 'n nuwe manier ook weer leer ken. En ons gesels oor enige iemand en dis die reine waarheid, ons besluit sommer hier oor wie ons praat. En die meeste van die goed word uit ons duime gesê. Manda het my in die oor gegryp en gesê vandag praat ons oor Neeltjie. En as Neeltjie Jenkins, as julle wil weet wie Neeltjie is, as julle sonoggend se eredienste luister, sy is die sterkste vroue stem. Ja. Want Neeltjie baie sterk stem. Ja, en Neeltjie sing al baie jare. Ja. Ja, sy, ek weet sy en haar man, kyk sy is 'n weduwee. Maar sy en haar man het 'n orkes gehad. In hulle huis. En hulle het karaoke. Ja, hulle het in hulle huis 'n karaoke kamer gebou. Of so iets, ja. En Neeltjie, weet ek, sy passie is sang. Sy sing. Jy kan sondag na sondag hoor, as sy in die kerk is, kan jy hoor Neeltjie sing. As jy as in die huis nie, is daar nogal iets wat bietjie missing is. Ja. En sy is ook mos ons diaken? Ja, definitief. Vir die, sy weet wat doen sy as sy diaken? Sy proeflees die letterbord. Ja. En ag, Neeltjie, is lekker om oor Neeltjie of lidmate soos Neeltjie te gesels, want sy is ook een van die nuwer generasies gelowiges hier in Silverton. Sy jy sê nuwer, maar sy is ook al 'n hele paar jaar hier, maar ek weet wat jy bedoel, sy is nie van die ou garde ja, wat al lank hier was. Ja, dis nie Tannie Ansu of Dalena. Ja. Neeltjie, want Neeltjie het eintlik hier agter haar broer aangetrek, né? Ja, seun. Ons het al gesels oor seun. Julle sal die storie onthou van seun en Jacques, die noord teen die suid derby. Ja. Nou seun is Neeltjie se broer. En hulle bly hier in Weaven Park. Weaven Park. En hy het toe vir sy sussie na die afsterwe van haar man gesê, kom bly hier naby, dan kan ons jou oppas. Ja, sy woon hier, soos hy het 'n woonstel gekoop daar in Weaven Park, maar weet jy wat, sy is 'n bondel energie hoor. Sy is by, haar mond is mos nooit stil nie. En sy sit ook so, sy so, jy weet, sy gaan... Maar door die hare, nee. Ja, en die hare, sy is funky hoor, funky. Maar sy was by 'n kleuterskool. Sy en Karleen. Ek dink sy is nog steeds by die kleuterskool. Ja, sy is nog steeds daar. En toe mos nou met hierdie inperking, toe die kleuterskole mos nou 'n bietjie skade gelei en alles, en afgeskaal, maar Neeltjie is nog daar. En dan Neeltjie doen wonderlike werk, omdat sy nou nie so baie by die kleuterskool is nie. Sy gaan in die woonstelblok, sy doen berading, sy kuier by mense, sy stap in die oggende en dan sal sy nou sê, sy voel aan, sy moet by hierdie huis stop en hoor hoe gaan dit. En dan is dit, iemand het 'n nood of iets. Ja, ek het so gelag, want ek meen, ons het nou van Neeltjie geleer ken, en Seun het gesê, hy het nou sy sussie hiernatoe laat kom, dat hy haar kan oppas. Maar as jy van Neeltjie geleer ken het, sy het nie 'n oppasser nodig. Nee, en hy is ouer, sy is die jongste van die kinders. Ek dink hulle was die seun, en dan het hulle nog 'n broer gehad wat oorlede is, en sy. Ja. Maar Neeltjie roel omtrent die familie, lyk het my. En, ek dink wat lekker is van Neeltjie se verhaal is, wat ek van weet, twee keer in haar lewe groot wonderwerke. Die een is nou met die verblyf. Ek kan onthou toe sy na Hina toe trek en haar man se dood, bietjie van die pensioengeld wat losgekom het, en toe het sy so gebid vir 'n plekkie. En sy het 'n ou dominee se woonstel gekoop, daar in die woonstelblokke. Ja. En dit was 'n, ek kan nie die story lekker onthou nie, maar dit was bietjie van 'n complicated ding. Mm. Weet, iemand moes iewers iets hê en sy het net gesê, dis my plekkie, ek sal hom kry. Ja. En wel, sy is pens en pootjies ingetrek. Sy sê mos eendag, sy het reguit na hom toe gegaan en gesê, wil jy nie besigheid met 'n vrou doen nie of wat? Daar kry sy haar woonstel. En daai woonstel is 'n lekker storie, want hy het 'n sitkamer in die middel, en dan het hy 'n deur wat regs uitloop en weer regs inloop en links uitloop en links inloop. So jy kan twee ingange na al die vertrekke hê. So Neeltjie loop 'n sirkelroete. O ja, sy het gesê sy en sy het al vir my gesê sy het 'n marathon geloop in haar inperking. Ja, dis reg. Maar weet jy wat, sy het ook mos haar dogter is ook Neeltjie tweede Barnard, wonderwerk, ja. En sy het borskanker gekry, nê? En lank op die gebedslys gewees. Lank op die gebedslys, maar sy is nou in remissie, dink ek, of ja, dit gaan met hulle goed sover ek weet. En ek weet net, dit was groot, groot gebedsaak in Neeltjie se lewe. En sy is 'n ouma. Ja, sy, ja. Ek weet, sy is een baie betrokke ouma. Maar weet, haar dogter het 'n dogtertjie en sy is baie erg oor daai kind. Ja. Maar, ja. Ag, ou Neeltjie, jy is baie funky.
en bezig, maar ons sal definitief nie sonder jou wil nie. Ons is lief vir jou en ons het jou nodig, want jy hop soos 'n bal. Jy is vol energie, jy maak ons lus vir die lewe.